Baie welkom by Versteekte Juwele. Het jy ook al gewonder hoe die Bybel saamgestel is onder leiding van die Heilige Gees? Ons soek soms goed in die Bybel wat ons nie kry nie, of sekere dinge kyk ons net mis, of ons hoor nie wat ons werklik moet hoor nie. Ons vra vrae soos waar kom Kain se vrou vandaan? En hoe het Salomo reggekom met sy baie vrouens? Maar die Bybel sê vir ons die dinge wat ons eintlik maar moet hoor. In 1 Konings 16 lees ons van 'n besonderse koning van Israel met die naam Omri. Het hy jou al opgeval? Miskien meer sy seun Agab, die een wat Naboth se wingerd afgevat het. Van Agab lees ons heel wat in die Bybel, maar sy pa Omri se verhaal is maar baie kort. Tog was Omri 'n besonderse koning. Hy het 'n nuwe dinastie begin in die Noordryk van Israel. Hy het vir die Noordryk 'n nuwe hoofstad gebou, Samaria, en die naam Samaria leef vandag nog voort in daardie geweste. En Omri se naam is een van die min van Israelitiese konings wat ons in die argeologie ook kry. Omri het die ryk van Israel weer stabiliteit gegee na 'n tydperk van chaos, en die land het ook meer internasionale aansien gekry. Tog lees ons van Omri net deur 10 verse. Omri was in werklike sin 'n groot koning. Maar dit is belangrik om te kyk hoe God sy koningskap beoordeel het. Daarvan lees ons net dat Omri verkeerd gedoen het in die oë van die Here, nog meer as sy voorgangers. En daarmee eindig Omri se verhaal eintlik en ook sy waarde. En ek kan na myself kyk en myself afvra, hoe beoordeel God my lewe? En watter waarde het ek vir ander mense? Tog kan ek my lewe voor God lê, vergifnis kry en Christus vertrou dat hy deur sy Gees my lewe net meer en meer nuut sal maak.